groot geword in Pretoria in Waterkloof het ek gematrikuleer. Nooit rugby gespeel nie. En toe kom ons so eindig standaard 8, begin standaard 9, toe soek hulle nuwe recruits vir die rugby span. Toe sê die onderwijser, hy soek een nuwe hoeker. Toe sê Piet nie, I can play the perfect hoeker. Toe kom ek achter, ek moet skram, daar tussen twee nat gesweete fucking lywe, sies, nee, pliksem. Ek het myself met fucking oumo geskrop, van kop tot toon toe die kuin verby is, want ek het net gesê, ek gaan nie weer met my wang langs een ander fucking ou sakkie. Dit het gestink, soos fucking paracetamol. En bam.